Hoi julle, hoop julle het 'n lekker dag. Dis lekker koud hierso vandag. Ek wil gaan met julle praat oor ietsie wat ons partykeer vergeet om voor dankie te sê. En dit is iets wat jy elke dag sien en gewoonlik kla ons net daaroor. En hierdie dingetjie se naam is jou lyf. Ek dink ons is so geneig om altyd as vrouens in die spieël te kyk en dit te sien wat verkeerd is. Ek het al 100 keer aan sal my man vir my in die oggend sê ek is mooi, dan dink ek, "Oh, wat?" Nee, het jy al my gekyk? Het jy gesien hoe lyk ek? Maar dis omdat ons vir onsself met sulke kritiese oë kyk. En ek dink ons moet bietjie vandag probeer fokus op jou lyf en hoe wonderlik dit geskape is. So wonderlik dat dit 'n gewone, nie dat 'n dokter gewoond is nie, maar dat het 'n gewone GP 7 jaar vat om te leer hoe om jou lyf te genees en 'n spesialist nog 7 daarop. Dit is hoe kompleks jou liggaam is. En ek dink, vat vandag en waardeer net dit wat God vir jou gegee het. Jou liggaam, as jy 'n ma is, het kinders gevorm wat nog nooit bestaan het nie. God het jou liggaam gebruik om kinders in die wêreld te bring. Hy het dit gebruik as sy kweekhuis. Hoe wonderlik is dit? Die God van die heelal wat met woorde die aarde geskep het, het jou vrou, jou lyf gebruik. Dit is die grootste voorreg om gesond te kan wees en 'n liggaam te kan hê wat werk. Kyk vandag na jou lyf. Geniet hom en sê, weet jy wat? Jy's pragtig. Jy is pragtig geskape deur die Almagtige God. Lekker dag julle. Bye.